Okay, hier is een van ons vriende van trigeminal neuralgia. Nou wonder jy, bubblegum, kaugom, wat is nou fout met die ou? My ma het altyd gesê, as jy kaugom kou in die geselskap, is dit baie ongeskik. Is net beeste en buffels wat herkou. As jy regtig nou moet kou, dan kou jy met 'n toe mond en sulke nonsens, maar dis nie waaroor hierdie gaan nie. Jy sien, ek het baie lank gesoek na 'n kaugom. Ek het deur baie kaugoms gegaan. Dit was nog in die jare gewees, net voordat, eintlik moet ek sê, in die tyd van Dentine is net die kaneel ene wat nie aan my valstande vasgeklou het nie. Al die res, gewone chappies en Vicks kaugom en beachies en al daai ouetjies het aan my valstande vasgeklou. Toe ewe skielik verdwyn Dentine en Stimrol kom uit met die kaneel smaak, maar dit het niks gehelp nie. Hulle die binnekant het hulle verander en dit klou. Deur 'n hengse lang reeks gegaan en hierdie een wat jy nou sien voor jou is die enigste een wat nie aan my valstande vasklou nie. En ek het dit al beproef met ander mense ook. Dit klou nie aan hulle valstande vas nie. Nou wat het hy met? Okay, goed. Wanneer jy die gesigspyne voel en veral wanneer jy nou wil begin eet en jy kry hierdie verskriklike pyne in jou gesig. Dis 'n gemors, man. So, ek het geleer om stelselmatig, want kyk, jy kan ook nou nie suig nie, né? Jy kan nou nie 'n suigstokkie suig of jou vinger aflek of enigiets van die aard nie, want dit is nou taboe. So nou, wanneer ek nou een van hierdie kaugomkies so stadig maar seker, kom ons sê maar, bekendstel aan die pyn in my gesig, dan na 'n rukkie kan jy hom vrylik kou. Weerskante, maak nou nie saak op watter kant jy kou nie. Die kant van jou gesig wat die meeste seer is, neem partykeer net 'n bietjie langer voordat jy hom kan begin kou, maar mettertyd kan jy hom wel kou. Die Engelse woord is eventual. So, eventueel, as ek nou 'n direkte anglisisme nou gebruik of kan gebruik, dan kan jy hom kou. En die oomblik wanneer jy kou na ruk en die pyn gaan heeltemal weg, jy kan opstaan, jy kan buig, jy kan allerhande bewegings doen sonder om enige pyn te kry. Dan is jy gereed om te eet. Dan is jy gereed om baie te praat. Jy kan jou fritos eet as jy wil. En jy kan jou harde chips kan jy kou. Enigiets kan jy nou kou. Enigiets kan jy nou kan jy 'n lekker gesprek voer met iemand sonder om te hanana. En as jy nou regtig wil, as jy voel die pyn kom terug, dan kan jy altyd 'n tweede en 'n derde kaugompie kou. En wat ek gewoonlik maar doen is, wanneer ek nou saam met iemand staan en gesels, dan offer ek nou maar my kaugompies vir hulle ook. Dit is 'n duur proses aan die einde van die dag, maar dan is jy nou nie meer so ongeskik nie, jy weet, dan is jy ook nou nie meer so varkserig of whatever ook al die ou mense dit wil genoem het nie. Kou maar die ou kaugompie, kou, dan kan jy nou maar jou lekker sweetie eet, pudding eet, kos eet, vleis kou en 'n lekker geselskap hê. Dit is vriend nommer 1.